Ons gesels met Dr. Pieter Groenewald van die Vryheidsfront Plus na aanleiding van die misdaadstatistieke wat gister bekend gemaak is. Dit is nou Vrydag die 3 Junie. In hierdie statistieke het daar 'n paar syfers na vore gekom en ons het na hulle media verklaring gaan kyk van die Vryheidsfront en onder andere het ons gesien dat een van die punte wat hulle baie sterk uitbring is dat ontvoering het met 109.2% gestyg. So ook het die ander geweldsmisdaad soos moord, poging tot moord, aanranding, roof en roof met verswaarheid, alles het, soos julle kan sien hier op die bord, het gestyg. Dit is positiewe nommers wat opgekom het. 'N ander kommerwekkende punt is kindermoord en vrouwenmoord het 37% gestyg en vrouwenmoord 17.5%. Ons sal nou praat oor die polisie vertroue en oor die reg in eie hande neem, maar iets wat ons gou wil graag hoor is ons het vir Dr. Pieter Groenewald van Vryheidsfront op die lyn. Dr. Pieter, welkom hier so by ons. Baie dankie Koet, dis altyd vir my aangenaam om by julle te gesels. Dr. Pieter, hierdie syfers wat ons hierso sien is skrikwekkend. Dit lyk asof ons besig is met 'n oorlog, soortgelyk aan dit wat daar in Europa aan die gang is. Wat is die indrukke? Verduidelik ons net gou meer oor dit wat julle media verklaring behels. Goed, in die eerste plek, kom ons vat dit in die volgorde wat jy dit daar gestel het. Kom ons kyk na ontvoering wat met 109.2% toegeneem het. Nou, dit is met ander woorde redelik ontstellend in die opsig dat ons sien meer en meer dat mense ontvoer word en daar is natuurlik nou redelike of verskeie redes waarom mense ontvoer word. Baie van hierdie gevalle byvoorbeeld gaan oor as jou voertuig gekaap word, dan word die mense ontvoer. Dat word natuurlik vir afpersing gebruik en dan word al lospryse geëis, net om 'n idee te gee, net in geval van byvoorbeeld motorkapings, was daar 1147 gevalle. As ons gaan kyk, wat weer verband hou met roof, en ons gaan nou 'n bietjie oor die roof praat, want dit is ook 'n geweldige probleem, dan sien ons in roof verwante sake, was daar 465 persone, net eenvoudig ontvoer. Maar ek dink die groot kommer is die feit dat dit met 109.2% gestyg het. So dit is ontvoering op sigself. As ons gaan kyk na geweldsmisdaad soos wat jy dit daar genoem het, jy's reg met moord, sien ons dat dit het toegeneem met 22.2%. Dit is 6083 gevalle, net in 3 maande, want ons moet onthou, ons praat nou hier net van 'n tydperk van 3 maande. Maar as jy verder gaan kyk, as jy byvoorbeeld gaan kyk na enige aspek wat te doen het met aanranding of kan ek amper sê roof, en jy tel dit allemaal by mekaar, ek wil dit eenvoudig stel, as jy byvoorbeeld poging tot moord, aanranding met die opset om ernstig te beseer, gewone aanranding, gewone roof en roof met verswarende omstandighede. Nou, hoekom ek dit noem? Hierdie groepering van misdrywe is traumaties vir die slagoffer. Jy word met 'n vuurwapen aangehou, jy word met 'n mes aangehou, jy doen fisiese kan ek amper sê skade op. As jy al daardie gevalle by mekaar tel vir die 3 maande, dan was al 132.308 gevalle. Ek herhaal, 132.308 gevalle. Dit veroorsaak trauma presies soos wat jy dit daarso sê. En dit is net in 'n periode van 3 maande, vir Januarie, Februarie, Maart. Dit moet ons ook vir mekaar sê. En dis hoekom ek in die verklaring sê dat Suid-Afrika is 'n gewelddadige land en as ons dan spesifiek gaan kyk na vroue en kinders, dan sien ons dat daar is 'n geweldige toename van moord op kinders, 'n toename van 37.2%. In hierdie tydperk was daar 306 kinders vermoor,
Dit beteken, dit is nou kinders tot, of kan ons sê, onder 17 jaar en jonger, wat dan vermoor is. As ons gaan kyk na vrouwen, dan sien ons die toename van 17,5%, en vir 3 maande was daar 898 vrouwen vermoor in hierdie 3 maande. Nou dit is werkelijk baie traumatische ervarings. As ons gaan kyk bijvoorbeeld ook naar die seksuele oortredings, dan sien ons daar was 13.799. Dis alles gerig basis op, kan ons amper sê, die meest kwetsbare lede in ons gemeenskap, namelijk vrouwen en kinders. En dis hoekom ons dan ook sê, as ons gaan kyk na hierdie geweldsmisdade en die moord op vrouwen en kinders, het ek gesê, Suid-Afrika is een gewelddadige land en dit is vooral vir vrouwen en kinders gevaarlik in Suid-Afrika. En dit sê die statistiek vir ons. Dit is hoe eenvoudig dit is. Dok Pieter, dit is duidelik dat die regering nou wil hê, ons moet hierdie goed nou in ons, ons moet nou veiligheid ons, vir ons self neem, ons moet dit self doen op ons eie. Maar daar bestaan een risiko wanneer mense dit begin in hulle eie hande neem, dan speel hulle sommer politie en rechter op dieselfde tyd. Ons het gesien beeldmateriaal, wat ek hierso sal inmeng, is dan nou onder andere dat gemeenskappe dit begin doen het. En dit het nou weer ander risiko's. Wat is jou siening hieroor? Wel, jy is heeltemal korrek en jy verhuis hier so na die reg in eie hande. As ons gaan kyk na die statistiek, is daar ook bekend gemaakt, wat is die oorsake? Wat is die grootste faktore wat die oorsaak van moord is? En as dit dan kom, by boendehowe, soos wat jy sê, waar mense hulle reg in eie hande neem, dan was daar 358 gevalle. Met ander woorde, by boendehowe, Hoewe is 358 mense vermoor of kan ons amper sê gedood deur die gemeenskap en let wel, dit is die gemeenskap, dit is nie net 'n individu wat 'n ander individu vermoor nie, dit is die gemeenskap en daar baie van daar die teregstellings amper wil ek sê is soos wat ons destijds geken het as die holsnoer moorde waar hulle buitenband om een persoon vast sit, petrol ingooi en om in die brand steek. Dit is die werkelijkheid. Ek het ongeveer al minstens 8 jaar gelede in die parlement gewaarsku vir die president en vir die minister en gesê, julle moet kennis neem van hierdie boendehowe, want dit beteken, kom ek stel het anders toe, hoekom is daar hierdie boendehowe, hoekom word die mense deur die gemeenskappe vermoor? Is omdat hulle vertroue in die polisie verloor. En daar is nou onlangs, was daar byvoorbeeld nou navorsing gedoen, en is gevind dat slechts 27% van die mense het nog vertroue in die polisie. Jy weet, ons het verlede week het ons ook, en dis nou nie in die verklaring nie, maar het ons voorlegging gehad by die portefeuille komitee op politie oor navorsing wat binnen in die politie self gedoen is van sy lede. En wat ontstellend is, dat 53% van die politie lede self sê, dat daar basis, kan ons sê, geen vertroue in die politie is nie, omdat hulle korrup is, en omdat hulle eindelijk misdrywe pleeg binnen in die politie self. En dit is nogal ontstellend, as jou eie lede dit vir jou sê. Maar weer eens, die grondwet sê dat die politie moet die burgers van die land en hulle eiendom moet hulle beskerm. En as ons na hierdie syfers kyk, dan is dit baie duidelik dat die mense het vertroue verloor en nou kom ons by die punt wat jy vra, nou wil hulle die skuld, die blaam, wil hulle nou beginne verskuif. Dok Pieter, ek wil nou vir jou vraag, as ek is 'n gewone man, is beskerm nou my eiendom, hier kom nou 'n krimineel, hy breek by my huis in, hy het 'n wapen in sy hand, hy skiet 'n skoot in my huis in, en hier stap ek in, en ek beskerm myself, en ek weet, raak ontsla, ek verdedig myself teen hierdie ou. Nou, een van die eerste, ek wil amper al sê,
protocol, die processen wat hulle doen, as jy inkom, as jy word in hegtenis geneem, want jy het hierdie ou nou doodgeskiet, en jou wapen word nou weggevat vir x aantal dae. Ek weet, dis, elke saak het sy eie meriete. En die punt wat ek wil maak is, die gereg is soveel aan die krimineelse kant, en nou nie in alle opsigte nie, maar in baie opsigte wat ons tot groot kommer stem. Hoe kan ons weet dat die reg is eindelijk aan ons kant, dat ons onszelf kan verdedig, want as ons weet dat ons dit nou van nou af self moet doen, dan gaan sulke wetgewing eindelijk vir ons dit nog steeds moeiliker maak om onszelf te verdedig? Koe, daar is nie twyfel nie. Ek het al een paar keer gesê, en ek is op rekord, waar ek gesê dat die strafrechtstelsel van Suid-Afrika laat die mense van Suid-Afrika in die steek. Ek het dit al vir die president gesê, ek het dit al vir die minister, ek het al hoeveel keer in die parlement gesê, die rede hoekom ek die volgende sê, is eerstens, dit waarna jy verwys, om te sê, jy het volgens die grondwet, het jy die reg en die algemene reg, het jy die volste reg om jouself te verdedig. En ek wil dat nie technisch raak nie, die groot story gaan altyd daar oor, maar jy moet nie meer geweld aanwend as wat nodig is nie. Nou hoe op dese aarde, as jy 2 uur in die dag wakker word, hier is een man in jou huis, hy wil jou aanval, moet ek nou vir hom eerst vraag, hoor jy nou maar, hoeveel geweld gaan jy nou gebruik? Hulle praat nie eers nie, hulle moer net, of hulle skiet jou, of hulle steek jou met die mes vir jou en jou familie, en dan wil ek dadelijk sê, jy het die volste reg om jouself te verdedig, en jy het ook die reg, as dit nodig is, om die persoon dan dood te skiet. Nou moet ek die volgende sê, dit was nog altyd so, selfs voor 94, indien jy 'n inbreker byvoorbeeld in jou huis geskiet het, het die polisie altyd beslag gelê op jou vuurwapen. Dit was al nog altyd so, want hulle moet ballistische toetse kry, hulle moet bewyse kry vir die hofsaak en sovoors. Maar let wel, hulle het jou wapen gevat, wat gebruik was in die selfverdediging, maar hulle het nie jou gearresteer. En dis waar die groot probleem inkom. Ek sê, in 'n mate is dit niks anders as 'n intimidasie vir al vir boere, waar hulle dan arresteer, en vergraag oor 'n naweek in die gevangenis wil aanhou, en dit is totaal onaanvaarbaar, want jou regte word eindelijk dan jou ontneem, omdat jy jouself verdedig het. Nou kom ons by die verdere aspek van die gemeenskap. Die gemeenskap het nie 'n keuse as om hulle self te verdedig, as die polisie hulle nie kan beskerm nie. Ons het nou so pas gepraat byvoorbeeld van die boendehowe, wat die mense die reg in eie hande neem. Dis eintlik niks anders as 'n gemeenskap, wat sê, julle as polisie is te sleg om die misdadigers in ons gemeenskap vas te vat, ons doen dit nou self, ons verdedig ons nou self teen hierdie misdadigers. So, dit gaan nie net oor 'n individu wat hom of haar in 'n bepaalde situasie met 'n vuurwapen verdedig nie. Nou kom ek terug na die strafrechtstelsel toe. As ons gaan kyk byvoorbeeld na die departement van die of die forensiese dienste binne in die polisie, op hierdie stadium is die agterstand van monsters meer as 200.000. 200.000, wat beteken dit eintlik? Dit beteken eintlik daar is 200.000 hofsaake. Dit kan al bietjie minder wees, want jy kan meer as een monster hê vir dieselfde hofsaak. Maar al vat ons 80% daarvan, dan is daar 160.000 hofsaake wat op hierdie stadium nie kan plaasvind nie, omdat hulle wag vir forensiese uitslag. En dan sê ek, die strafrechtstelsel val die mense van Suid-Afrika. Weet, ons het net gepraat oor byvoorbeeld geweld teen vroue en kinders en moord vir vroue en kinders. Daar's pertinente gevalle wat ek al by die polisiekomitee gemeld het, waar 'n 13-jarige dogter verkragt was. Die beskuldigde, hulle het monsters geneem, hulle wag al vir 2 jaar vir forensiese uitslag.
DNA of eindelijk DNS toetsen. Maar die beschuldigde loopt nog vrij in die gemeenschap rond. Die dochter is te bang om in die huis uit te komen. Wat is die gevolg hiervan? Die gevolg hiervan is dat misdadigers vrees niet meer die politie nie. Misdadigers se uitgangspunt is dat die politie kan niks eindelijk teen my maak nie. Die strafrechtstelsel gaan my nie makkelijk laat verhoor nie. As ons die breë prentjie wil kyk, dan moet ons vir mekaar hierso vandag sê dat minder as 18% van alle sake eindig op die einde van die dag in 'n hof met 'n uitspraak. Minder as 18%. Met ander woorde, 'n misdadiger het eindelijk 82% kans om weg te kom met misdaad. Dit is precies wat het is. En daarom sê ek, ons moet vir mekaar sê, en ek moedig het altyd aan, jy moet jouself beskerm vir jou en jou gesin en jou geliefdes, jy het 'n grondwetlike reg en 'n gemeenregtelike reg om dit te kan doen, maar soos ek altyd sê, moet nie net altyd, kan ek amper sê, oorhaastig optree nie, wees verantwoordelik, en ek sê altyd vir mense, afhangende van die bepaalde omstandighede, ek gaan nie toelaat dat my gesin uitgemoor word, omdat ek nou versigtig is dat ek in die tronk gaan sit nie, ek sal hulle verdedig, ek sal vir my goeie advokaat kry, en ek sal dan die hofsaak deurgaan. Doet reg. Dok Pieter, nou net om terug te kom na die blaam wat nou weer vanaf die regering, of dit die bal wat hulle teruggooi. Ons sien nou dat Becky Kelly het in sy verklaring, het hy so 'n paar punte daar neergesit van dit is wat hulle gaan doen, enzovoorts, enzovoorts. As ek so deur die lysie kyk, dan lyk het vir my in die afval een goed wat lang al in plek moes gewees het. As jy 'n polisman word, dan moet hierdie goed eindelijk deel wees van, jou strategie. Maar kom ons laat dit nou eers daar. My vraag wat ek het is die fijn balans van, ons sien wat in Canada gebeur, nou tans ten opsigte van handwapens, dat hulle handwapens nou gevries het, en dat dit nou nie verkoop word, of ingevoer of uitgevoer mag word nie. Is daar nie een risiko dat ons nou moontlik in die toekomst ook nou, wanneer mense hulle gaan self beginne verdedig, en die politie dit nie meer kan doen nie, dat ons dan nou weer met die dilemma gaan sit op hande? Daar is nie twyfel nie, Koop. Soos jy terecht sê, hulle wil nou eindelijk die blaam skuif. Nou sê hulle nie, maar daar moet van die gemeenskapse kant af ook nou 'n bydrae gelewer word. Nou dit is so, ek sê altyd die gemeenskap is die oë en die ore van die polisie. Maar as ons gaan kyk na die vertroue wat die gemeenskap het in die polisie, dan kan jy die gemeenskap nie nou wil blameer, omdat hulle sê, luister man, dit help nie, ek gee inligting vir die polisie nie. In die eerste plek, die polisie hou dit nie vertroulik en so aan nie, en dan kom die misdadigers vir my. So, as jy sê, die gemeenskap moet help, dan moet jy gaan seker maak, wat moet jy doen, dat die gemeenskap vertroue in jou het? Hulle gebruik graag die gemeenskapspolisieeringsforums. Ek het hoeveel keer gevra in die parlement, maar werk saam, byvoorbeeld met buurtwagte, plaaswagte, waar die gemeenskap sekere veiligheidsstelsels het, maar hulle wil dit nie gedoen het nie. Hulle begin nou, omdat dit by te beheer raak, as hulle skielik nou, en as haar nou moet redes verskaf word, wil hulle nou sê, nee, maar ons moet nou beginne saamwerk. Hulle moes al lank al saamgewerk het. As jy terugkom na die vuurwapens spesifiek, ons moet vir mekaar sê, Becky Cele vir al, is juist een persoon wat graag ons wil ontwapen. En hy is op rekord. Hy het gesê, hy het omtrent al so 3-4 jaar gelede gesê, as het van hom moet afhang, dan sal net die weermag en die politie vuurwapens besit. Met ander woorde, geen private besit van vuurwapens nie. Nou, vuurwapens is 'n debat op sy eie. Ek persoonlik is baie ten gunste van dat mense hulle vuurwapens moet kry, en veral in die gewelddadige gemeenskap waarin ons leef,
want ek kan hoeveel voorbeelde noem, vriende van my, wat op plase was, en as hulle nie hulle vuurwapen by hulle gehad het nie, dan sou hulle vermoor gewees het. Hulle kon hulle self verdedig het. Jy moet dit natuurlijk verantwoordelik doen. Ek is ten gunste daarvan dat mense hulle vuurwapens kan aanskaf, maar ek is ook ten gunste daarvan dat hulle bevoegdheidssertifikaat moet hê. Dit help nie, jy skaf 'n vuurwapen af, maar jy is nie bevoeg om jou vuurwapen te gebruik nie. Nou, uit 'n politieke perspektief wil hulle ons ontwapen. Ons sien vooral in Amerika waar daar nou skietvoorvalle is, wil hulle dit nou altyd as voorbeelde gebruik. En moet ek sê, in Amerika is die wetgewing bietjie anderste in terme van die verkryging van vuurwapens. Jy kan maklik 'n vuurwapen in Amerika kry. Maar daar is een ding wat ons vir mekaar moet sê. Daar word altyd gesê, maar dit is as gevolg van vuurwapens. Nou ek sê, as jy sê, dit is die vuurwapens se skuld, dat hierdie moorde plaasvind, dan moet ek sê, as ek een eksamen skryf en ek spel verkeer, dan is dit die potlood of die pen se skuld. Correct. Die punt is, een vuurwapen word gehanteer deur 'n individu. Ek dink dis meer 'n, kan ek sê, sosiaal maatskaplike probleem, wat die probleem is. Hulle moet gaan kyk, want dis 'n versteurde persoon, en daar was al 'n hele paar gevalle, byvoorbeeld in Londen, waar mense dan 'n mes gebruik, om somme wild en wakker op straat mense te dood. So, ja, dit is seker makkeliker met 'n vuurwapen, maar moet nie die vuurwapen die skuld gee nie. Jy het nou verwys byvoorbeeld na Kanada, maar as jy gaan kyk byvoorbeeld in Australië, het die regering mense betaal om hulle vuurwapens te gaan inhandig, en as jy gaan kyk na misdaadstatistiek, in Australië is daar nou 'n toename in geweldsmisdade. So, daar is baie debatte, waar mense sê, maar vuurwapens is nie noodwendig aspek wat geweldsmisdade bekamp nie. Ek verskil daarmee. Jy weet, dit is amper soos 'n debat oor die doodstraf. Is doodstraf 'n afskrikmiddel vir moordenaars of nie? Daar is universiteitsstudies wat sê, dit is geen afskrikmiddel nie, maar dan kry jy weer universiteitsstudies wat sê, dit het beslis 'n afskrikmiddel. So, daar is altyd debatte daar oor. So, en terug te kom na die vuurwapens toe, sê hulle, wil ons ontwapen, ons sal hard veg daarteen, en die onlangse grondwethof uitspraak was 'n deurbraak vir vuurwapen eienaars in Suid-Afrika, wat sê, al het jou lisensie verval, jy bly nog eienaar van jou vuurwapen. So, sê hulle moet maar kennis neem, dat die gemeenskap, die mense van Suid-Afrika, het goeie redes om te sê, jou polisie kan ons nie beskerm nie, ons moet ons self beskerm, en daarom het ons die reg om 'n vuurwapen aan te skaf, om ons self te verdedig. Dok Pieter, ek sien ook hierso, julle praat hierso oor landelike veiligheid, ek wil hom net hierso skoon maak, gou die laaste een, en net hier oor landelike veiligheid praat julle hierso, dat julle sê dat die syfers skets nie regtig 'n volledige prentjie oor die situasie rondom landelike veiligheid nie. Wat julle sê, hierso praat hulle van 12 moorde teenoor verlede jaar 11, maar dan as ons kyk na die plaasaanvalle, ek weet, dit is gewoonlik meer as 450, die gemiddeld wat ek nou in my syfers het. Verduidelig vir ons rondom landelike veiligheid, wat sê die Vryheidsfront vir ons rond, nadat julle die statistieke gekyk het, gesien het? Ek het gister in die komitee gesê dat ek wil ook die aantal plaasaanvalle, moet ons ook in ons statistiek kry, want ons kry nou wel die moordsyfer, daar is 'n toename, met andere 12 boere wat vermoor is in die eerste 3 maande hierdie jaar, maar het ek gesê dat ek wil ook die aantal plaasaanvalle hê, sodat ons 'n volledige prentjie kan kry van wat is die geweldssituasie vir op die landelike gebiede en vir boere spesifiek. En het ek gesê, dit sal dan ook 'n aanduiding gee hoe effektief byvoorbeeld landelike beveiligingsstelsels is. Maar hulle syfers maak nie lekker sin nie,
Want as jy gaan kyk na skermgreep wat hulle gegee het oor wat is die oorsake, of eintlik die plek waar moorde plaasgevind het. Hulle het 'n skyfie wat sê die plek waar moorde plaasgevind het. En dan sê hulle by agricultural land of by landbougrond, plase en plotte was daar 78 moorde gewees. So die polisie sê die plek waar daar moorde plaasgevind het is 78. Dis hulle eie statistiek. Maar as jy gaan kyk na plaasmoorde, dan is het net 12. Nou wil ek duidelikheid hê, is dit met ander woorde 12 boere, die eienaar van die plaas? Ek kry indruk, dit is wat dit dan is. Hoewel hulle op 'n stadium gesê het, maar hulle wil al die moorde daar hê, te sê ek dis reg. Want daar was op 'n stadium beskuldigings gemaak, maar die boere, die plaaseienaars, vermoor van die werkers. Toe het ek gesê, nou maar geef ons die statistiek. Laat ons kan kyk, want dan moet julle daardie boer aankla. Maar hierdie is vir my eintlik 'n halwe bewys dat hulle skram weg daarvan. Hulle sê daar's 78 moorde gewees op plaase, plotte ensovoorts. En volgens hulle eie definisie word 'n plaasmoord of 'n plaas word dan beskryf as 'n plaas, 'n plot, kom ons noem dit 'n klein hoeve wat daarmee saamgaan. Met ander woorde, eintlik het ek hulle nou uitgevang dat daar 78 ander moorde op plase en plotte plaasgevind, volgens hulle eie statistiek, maar daar is 12 boere, en wat natuurlijk nou insluit, hulle familielede, die vrou, of wat ook al die geval is, wat plaasgevind het. Of werkers en dies meer. Correct. Wel, dis 'n vraag, ek is nie meer seker nie, want ja. Is die plaaswerkers nou deel van daardie 78, of nie? Of is hulle deel van die geweldsmisdaad statistieke? Correct, en dis ook omdat gesê het, ek wil 'n duidelikheid hê daaroor, hulle moet dit onderskei, laat ons dit kan kry, maar die belangrike is ook hoeveel plaasaanvalle daar plaasgevind het. 100%, dit is nie ek sien nou die, dat hulle sal... jy praat van die 78 en 12, met antwoord, hierdie kan dalk ook 'n poging wees nou net om seker te maak dat hulle die plaasmoorde syfer so laag as moontlik hou, dat dit vir die wêreld nie kan wys dat daar aanslag op die plaas, weet, op 'n plaas is om mense dood te maak. Jy is heeltemal reg, want ek meen as jy die twee saamtel, dan is dit eintlik 100 moorde wat plaasgevind het op plase. Maar hulle gee 12 moorde, en dis hoekom ek sê, ek wil duidelikheid hê daaroor. Ekskuus, ek sê 100, dis 90, ja. En hulle het nou onderneem dat met die volgende statistiek sal ons meer duidelikheid daaroor hê. Dok Pieter, ons wil vir jou baie duisend dankie sê vir dit wat julle doen en dat wat julle vir hierdie inligting wat jy vir ons gegee het. Dit beteken vir ons baie, ons kan maar net voort aanhou, op hierdie stadium voel het vir ons, ons is in 'n slagveld, ons is letterlik in 'n oorlog. 'N laaste woord van jou kant af? Ek wil sê, Koot, baie dankie vir die geleentheid en natuurlijk uit die aard van die saak, maar ek dink jy is nogal reg, ons is eintlik in 'n oorlogzone. Jy weet, as ons na die moordsyfer gaan kyk, die wêreldgemiddeld van moord word altyd bepaal in terme van per 100.000. Van die bevolking, as jy wel behoorlike vergelykings wil tref. Die wêreld gemiddeld vermoord is 7 per 100.000. In Suid-Afrika is ons op die oomblik basis 36 per 100.000. So die wêreld gemiddeld 7, met ander woorde, ons is 5 keer meer as die wêreld gemiddeld, as het net by moord kom. Maar ek gee maar weer daar die ontstellende syfer van as ons praat van geweldsmisdade, dit wat trauma veroorsaak, in die eerste 3 maande van vanjaar, januari, februari, maart, was al 132.308 mense wat trauma beleef het, omdat hulle deur 'n geweldsmisdaad geteister was, of kan ons eintlik sê, slagoffer was, en ons moet nou vra, daardie trauma, baie van die mense doen beserings op, hulle het verdere trauma, en dit gee die prentjie, hoekom ek sê dat Suid-Afrika is 'n gevaarlike plek, veral ook wat betref vrouens en kinders. Maar baie dankie. Dr. Pieter Groenewald, baie dankie, rustige naweek vir die verder.